Ek is baie lief vir lees. Stephen King is een van my gunsteling ouens van wat ek baie lees. Wilbur Smith is die ander een. Stephen King het hierdie reeks die Dark Tower, daar is so 7 boeke ek's nou en ek dink in die 5de een baie op hierdie journey gaan wat hy hierdie Dark Tower chase met die roos en dis 'n lang story, maar ek sal so 2 of 3 jaar besig met dit, maar dit is iets waarvoor ek baie lief is. En dan waar die boeke, ek sien maar 'n bietjie PlayStation ook. Ek dink dit kom al van kleins af, ek sal met pa altyd gespeel en hy is nou nog in sy rekenaar games en sy hele klomp van hulle meestal sport games. Wat ek nou mee besig is nou my rugby, want dit was World Cup gewees en nou na my operasie het ek baie tyd af hier so by die huis, so kap maar 'n bietjie rugby.